Skape. Nou ja, die van julle wat so bietjie van skape ken sal weet, as dit 'n trop skape is, gewone skape, die 99, hulle is maar skie vir mense wat naby kom. Hulle hardloop in alle rigtings as jy naby kom. Maar Hans lammers, lammers wat seer gekry het, lammers wat 'n mamma verloor het, lammers wat die hartseer kant van skaap wees ken. Kyk, as hulle 'n mens sien, kom hulle dadelik nader. Dis wat Jesus kom doen het. In Lukas 5 vers 31 en 32 verduidelik hy: Hy het nie gekom vir die wat gesond is nie, maar vir die wat siek en stikkend is. In Engels praat dit so mooi, he came to seek and save the lost, op 'n ander deel in die evangelies. My uitdaging aan jou is jy daar vir die Hanslammers? Gaan soek jy die wat seer en stikkend is, want hulle het ons nodig. Gaan soek hierdie week iemand wat seer en stikkend is en deel met hulle die ware geneesheer, Jesus Christus.